Koekbak is 'n kuns. Dis 'n vaardigheid wat goeie spanwerk verg. 'N Bietjie geduld en blykbaar baie oefening. Bemeester jou Koekedoor bakkens by Pick n Pay met Pick n Pay groot graanvoereiers vir R29.95. Pick n Pay vlekvrye staal klitser vir R39. Of 'n medium bakplaat of losboompan vir net R49 elk. Bak meer vir minder. Pick n Pay, trotse bestanddele borg van Koekedoor.